Goeiemôre gemeente. Ek en Dominee Gawie het besluit om die volgende twee boodskappe hier onder hierdie pragtige boom op te neem. Hierdie boom, denk ek, is seker een van die mooiste plekke hier in ons gemeente, op ons gemeentegronde. Want hierdie boom is vir my absolute teken van standvastigheid. Die wortels wat diep geanker is in die grond. En in hierdie tyd spesifiek is dit so 'n wonderlike belofte wat ons het, dat God is ons vaste grond. Hy gee vir ons standvastigheid. Een ander iets wat my laat dink is aan Psalm 91, dat Here ons skuil in die skadu van die Allerhoogste. En hierdie boom bied skadu. En daarom is my gebed ook vanoggend dat jy amper in jou kop onder hierdie boom sal gaan sit, onder die skadu van die Here sal vertoef, en dat die Here met jou sal praat. Ek groet julle dan ook vanoggend weer eens met die woorde: die Here het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. En ek hoop dat jy uit die krag van hierdie opstanding boodskap, die boodskap van lewe, van hoop, elke dag sal gaan leef. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat U die standvastigheid in ons lewe is. Dankie Here Jesus dat U ons rots is. Dankie dat ons ons huis op U kan bou. En Here, dan kan die storms maar kom en die winde, en ons huis sal nie omwaai nie, want dit het 'n vaste fundament. Dankie Here Jesus dat U vir ons skadu bied. Dat ons onder U arms of in U arms kan kom sit, en dat ons net by U vir oggend ook kan kom vertoef. Dankie dat U ons herder is en dat ons niks kort kom nie. En dankie ook vir U woord wat lewe bring. U woord wat in hierdie tyd vir ons rigting gee, wat ons bemoedig en wat ons versterk. En o Here, breek ook vandag hierdie woord vir ons oop. Here, kom plant hierdie woord in ons harte sodat ons hierdie woorde sal neem en dit sal leef en dit sal gehoorsaam. Amen. Ek wil vanoggend vir ons saam lees uit 'n baie bekende gedeelte. Hierdie gedeelte kom uit die Bergrede, en ek dink as ons praat oor die Bergrede is dit die belangrikste preek wat Jesus vir ons kom bring het. Die belangrikste boodskap wat hy vir ons eintlik hiermee wil kom sê, dit is hoe jy moet lewe. En dit is Matteus 5-7, en hier in die middel, in Matteus 6, dink ek is die klimaks, die middelpunt, die kern van hierdie boodskap. Lees ons dan van in Matteus 6 vers 25-34. Dis 'n baie bekende gedeelte. Maar ek bid dat jy vanoggend sal hoor hoe God self vir jou hierdie woorde kom sê. Miskien kan jy in jou kop sommer dink, soos die disippels, dit voel amper vir my, dat ek nou soos Jesus sy disippels geleer het, en hulle daar op die berg gesit het, en hy met hulle gepraat het. Hoe hy vanoggend by jou sit, en vir jou in die oog kyk, en vir jou in die oog kyk, vir jou in die oog kyk, en vir jou kom sê, ek wil julle leer, ek wil julle leer oor die lewe. En wat sê hy dan vir ons in Matteus 25? Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer
sy lewe met een enkele uur verleng. En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, self Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en morgen verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch, dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die Koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Gemeente, ek dink, een ding wat hierdie coronavirus COVID-19 vir ons mee gehelp het, nou dat ons in inperking is, is dat ons het allemaal daarby uitgekom om ons huise skoon te maak. Ek wil amper sê om ons levens, ons karaats, ons werksplekke, ons almanakke, ons alles rondom ons, al die goeders wat ons leven vol maak, om dit skoon te maak, om weg te pak, om uit te gooi, om te sorteer, om dalk te sien, oeh, ek het so baie goeders, kom ek maak net bietjie minder. Ek dink die Engelse woord, en glo my, ons kan nie op een goeie Afrikaanse woord vir dit kom nie, is om te declutter. Kommentare sê, of woordeboeke sê, om te ontrommel, maar dit klink vir my na goeie woord, so ek gaan die Engelse woord gebruik, want ek dink dit is die makkelijkste, ons het gaan verstaan. Declutter is vir my om ontsla te raak, om van goeders, wat eigenlijk amper jou verhoed om te leef. Klatter is goed wat jou verhoed om te leef, jou verhoed om vry te wees om te kan leef. COVID-19 het vir ons gehelp om weg te gooi, om te sorteer, om te ontrommel. Ek het 'n vriendin gehad op universiteit, wat as ek in haar kamer ingekom het, sy was nou nie altyd van die netjieste nie, soos baie van ons. Maar as haar kamer regtig baie, baie die mekaar was, dan het ek geweet, iets is fout. Iets is nie nou net fout in haar buitenwereld, ja, haar kamer het dit vir my gewys. Maar iets is fout in haar binnenwereld, in haar binnenruimte, in haar hart. Ek het gewoonlik dan geweet, iets emotioneels is nie lekker nie. Iets slegs het met haar gebeur. Want dat die mekaar kamer was maar net een weerspieling van eindelijk dit wat in haar binnenste aangaan. En gemeente, ek dink COVID-19 het ook vir ons gedwing, wil ek amper sê. En ek hoop dit het jou op een punt gebring waar jy nie net jou buitenwereld, jou buitenruimte skoon gemaak het nie, maar dat jy ook aandag gegeet aan jou binneste, aan jou hart. Om te sê, Here, wat gaan hier binne aan? Ons kan so makkelijk die oppervlak afstof, die buitenwereld skoon maak, dit laat ons in beheer voel, dit laat ons vry voel, dit is 'n lekker gevoel om skoon te maak, die oppervlakte, daai goed wat mense sien, of daai goed wat ons laat beter voel oor onsself, om dit af te stof. Maar ons gaan so baie min na die wortels, na die binnenwereld. En ek dink dit is waarna hierdie gedeelte ons ook vandag uitnooi. Om eintlik vir ons te sê dat ons na ons binnenwereld toe moet gaan. En die vraag is, hoe gaan ons lewe anders lyk na COVID-19? Hoe gaan ons lewens anders inrig? Hoe gaan ons beweeg van 'n gecompliseerde, klatterd lewe
een leven vol bekommernisse, een leven vol goeders, na een leven van eenvoud. En als ik bietjie gaan kyk na wat in die Bijbel die Here bedoel onder eenvoud, is een leven wat weet wat is belangrijk in die leven. Een leven wat vrij is van angst. So wat sê die gedeelte heel eerste vir ons? Wat moet ons doen? In die eerste punt sê die Here vir ons in vers 33, beijver julle allereers vir die koninkryk van God. As julle al die ander dinge wil hê, die klere, die kos, die alles, en nie wil bekommer nie, is die eerste ding wat jy moet doen, om vir God eerste te stel. Soek my koninkryk. Fokus op my. Spandeer tyd saam met my. Lees my woord. Kry by my perspektief. In gemeente, die gevaar kan nou hier ontstaan dat, maar hoe plaas ek God eerst in my leven? Wat moet ek nou weer doen? Ons dink weer, dit klop goed wat ons moet doen. Want ons hou van doen. Terwyl dit rarig hier meer oor gaan, dat die Here sê, nee, ek wil net hee, jy moet by my wees. Dit is hoe jy my eerste plaas in jou leven. Wees net by my. Word net stil by my. Moet nie nog een gebedeboek gaan koop om jou te help om beter te bid, of een klomp studieboeke om net nog meer inlichting te versamel, om net nog meer van God te weet nie. Ons kan so gemakkelijk dit doen. Ons kan so in ons geestelike lewe ook dit oorvol maak. Terwyl die Here ons uitnooi en net sê, kom wees net by my. Plaas my koninkryk eerste. En gemeente, om God eerste te stel is om te sê, Here, stroop my van myself. Maak my leeg van myself. En Here, wees U die middelpunt van my hart. Een tweede ding wat hierdie gedeelte vir ons sê, want hoe die Here ons uitnooi, hoe ons van een gecompliceerde, klatterd lewe na een eenvoudige lewe toe kan beweeg, is om mense bo dinge, bo besittings te stel. En dit lees ons as die Here sê, beijver julle vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Die ou vertaling staan vir die geregtigheid van God. Nou wat beteken dit? Die Here het hier met Jode gepraat. Nou moet jy weet die Jode se agtergrond. Die Jode moes 613 wette nakom om regverdig te wees. Nou moet jy vir jouself dink, hoe klatterd hulle lewe moes wees, hoe vol hulle lewe moes wees. Hulle moes heeltyd dink, wat se wet moet ek nou onderhou, want as ek moet nou, heeltyd, wat se wet, ek moet nou al die wette net onderhou, want dan is ek regverdig, en dit is die Joodse begeerte, om 'n regverdige Jood te wees. En nou kom die Here, en Jesus sterf aan die kruis, en hy regverdig ons voor God. Deur sy bloed, is ons nou regverdig. En die Here sê, nee, ek wil al die wette van die Jode, wil ek saamvat in een wet, en ek wil dit hier wet noem, in een beginsel, in een manier van leef. En dit is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en verstand en kracht, die Shema, wat die Joodse kindertjies al van baie kleins af geken het. En dan, sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons kan die eenvoudige lewe lei as ons eerste Jesus se koninkryk soek. Ons kan 'n regverdige lewe lei as ons Jesus se koninkryk eerste soek en dan mense bo dinge. En ek wil sommer 'n bietjie daaroor kom praat, gemeente, want die gevaar ontstaan dat ons dinge liefhet en mense gebruik. In plaas van om mense lief te hê en dinge te gebruik.
Ons loop so makkelijk oor mense. Ons misbruik mense. Ons waardeer nie altyd mense nie. Ons doen mense in. Ons maak dit nog en nog by mekaar vir onsself en gee nie vir ander nie. Die vroeë gemeente, dit was my so ongelooflik iets wat ek gelees het, as een van hulle nie kos gehad het nie. En hulle het self nie kos om te gee nie, dan het hulle vir 2 dae gevas, sodat hulle vir die ander kan gee wat nie het nie. Gemeente, die coronavirus bring ons op 'n plek, wonder fantasties wil ek amper sê, waar daar geen onderskeid getref word nie. Ons is allemaal net in dieselfde bootjie. Maak nie saak of jy geld in die bank het nie. Maak nie saak van watse kultuur agtergrond jy is nie. Maak nie saak watter taal jy praat nie. Maak nie saak in watter land jy bly nie. Ons allemaal is blootgestel aan die pandemie. En dis asof vir my daar ewe skielik 'n samehorigheid na vore kom. Mense begin regtig mekaar raak sien. Mense begin vir mekaar omgee. Mense begin hulle goed weg te gee sodat ander kan hê. Ons gemeente, dit was so wonderlik gister hoe mense gee kos. Mense is bereid om goed te bak sodat ons die polisie in die hospitaal kan sien. Mense betaal geld in. Want ewe skielik besef het hoe baie ek het en ek wil iets weggee. Ek wil ander se nood raak sien. Ek wil mense bo al my goeders en my besittings en my rykdom plaas. Gemeente, die laaste punt, hoe beweeg ek van 'n klatterd lewe na 'n eenvoudige lewe? En dan wil ek vir julle lees vers 34. Moet julle nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Wat sê die Here hier vir ons? Wat is die derde ding wat ons moet doen? Die Here sê hier vir ons, leef in die nou. Leef in die oomblik. Geniet die oomblik. In Engels is dit be present tense. And present is 'n geskenk, want ons tyd nou, die oomblik nou, is 'n geskenk van God, wat hy vir jou gee om te geniet. En hoekom sukkel ons so om in die oomblik te leef? Om die nou te geniet? Want ons bekommer ons oor môre. Ons dink nou al, wat gaan na hierdie coronavirus gebeur? Wat van my finansies? Here, wat van my besigheid? En ek wil eerlikwaar vandag vir u sê dat ek verstaan jou angs en ek verstaan jou bekommernis. Ek self voel as ek hierdie gedeelte lees, Here, is dit nie 'n bietjie te veel gevra nie? Is dit nie 'n onrealistiese verwagting? Hoe kan u vir ons sê ons moenie ons oor môre bekommer nie? Maar die Here wat jou leermeester is, jou God wat jou liefhet, wat jou op die naam ken, het vir jou gesê, ek sal vir jou daaglikse brood gee. In die woestyn het ons gesien hoe hy manna gegee het vir die volk, maar vandag, nie vir môre nie, hulle moes nie vir môre by mekaar maak nie, hulle moes geleer het om die Here te vertrou vir vandag. Ek praat met 'n vriend wat in 'n besigheid is, 'n restaurant besigheid wat jy weet, die restaurant is toegemaak en hy sê die eerste week na die inperking het hy was vol angs, hy was vol bekommernis. Hy het net gedink, hoe nou? Hoe nou? En hy het sy angs na die Here toe gevat. Hy het by die Here gaan sit. Hy het sy hart vir die Here uitgestort. En hy het gesê, Here, iets vir my gesê in die woord, dat ek my nie moet bekommer nie. Hy het vir my in die woord gesê, dat hy vir my elke dag sal gee wat ek nodig het. En ek vertrou hy daarvoor. En hy sê vir my, hy het 'n ongelooflike vrede en 'n rustigheid nou,
dat die Heere wat om lief het, sal voorsien. En vanoggend wil ek vir jou ook om sê, leef in die nou. Al is dit vir jou hoe moeilik. Sê dit vir die Heere, sê vir hom, Heere, ek is bekommerd oor dit en dit. Heere, dit maak my angstig. Maar Heere, ek kom sit by die voete. Ek kom gee dit vir u. Ek vertrou u vir die dag van môre. En ek wil nou, die oomblik, saam met u en saam met my mense, geniet. Ons is in 'n moeilike tyd. Hierdie pandemie het ons almal se wêreld te mekaar gegooi. Ons weet ook dat die eintlike moeilikheid dalk eers gaan begin na inperking verby is. Maar gemeente God nooi ons almal vandag uit. Deur die krag van sy gees, nie uit jou eie uit nie. Deur die krag van sy gees nooi hy jou uit om te sê, stel my eerste. Spandeer tyd saam met my, gee aandag aan jou verhouding met my, wees net by my. Kies mense, bo dinge, bo jou besittings, en leef in die nou. En as ons dit gaan kan doen, gaan ons 'n treekie vir treekie reg kry. Om van 'n klatterd lewe vol angs, vol bekommernis, 'n lewe vol goeters te beweeg na 'n lewe van eenvoud. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here Jesus, hierdie woorde wat U vir ons gegee het in die bergrede is nie maklike woorde nie. Dit voel amper asof ons vir U wil sê, maar Here, hierdie is nie moontlik nie. Hierdie kan ons nie doen nie. Nee, Here, hierdie is te veel van ons gevra. Maar Here Jesus, U kom vandag opnuut en U praat met elkeen van ons en U sê vir ons, soek my koninkryk en my geregtigheid. En al hierdie ander dinge waar jy bekommerd is, sal vir jou gegee word. En Here, ons wil kies om U te vertrou. En ons wil vir U vra, help ons om van 'n klatterd lewe na 'n lewe van eenvoud te groei en te beweeg. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons raak prakties. Ons almal is, glo ek, besig om te sorteer en uit te gooi en minder te maak. En ek het nou die gawe wil julle uitnooi. Dat julle, ek wil amper sê, as elkeen van julle net 10 stukke in julle karaats of in julle klerekas of in julle kombuis of waar ook al, een kant sit. Stukke wat jy dink, het ek dit regtig nodig? Ek het nou al klaar 3 wit hemde, hoekom moet ek nog 'n derde wit hempie? Of ek het al 'n klomp toerusting waarmee ek hout wat doen. Ek het seker een wat ek kan afgee, dat jy dit in 'n krat sal sit. En ek wil hierdie krat, wil amper sê, merk hom sommer die kerkse krat. En dat jy dit sal gee. Ek het nou die gawe het, is om al klaar ons kaste 'n bietjie leeg gaan maak. Hier is 'n baadjie, 'n heerlike warm baadjie vir die winter wat nog in 'n goeie toestand is, wat gebruik kan word en wat iemand na die tyd baie goed kan gebruik. Hier is 'n paar skoene wat 'n paar keer gedra is, wat baie lekker is om te gebruik. 'N warm kombers, 'n netjiese broek. Ag, so kan ek 'n klomp goed opnoem. Gaan kyk 'n bietjie daar wat in jou kas is. En dan gaan ons al hierdie goed bymekaar sit. Jy gaan jou krat, as inperking verby is, gaan jy dit bymekaar sit. Jy kan sommer jou krat, ek het hier by Gesef Kerk, en spesifiek gaan ons dit dan vir die smaties gee. En die van julle wat nie weet wat die smaties en wie die smaties is nie, dit is 'n klomp vrouens in die gemeenskap van Swellendam, wat 'n verskil maak. Wat waar hulle ook al nood sien, hulle help om die nood te verlig. En hulle het 'n klein winkeltjie wat hulle vanaf hulle
huisbedrijf, waar hulle alle twee dan se goed verkoop en dan so die geld gebruik om een verschil te maken. Als ik net misschien vir julle een ding kan sê, wat het hulle die afgelopen tijd, alles van tweedehandse goed wat hulle verkoop het, kon hulle 10.000 rand hierdie week inbetaal in huis Tomlinson se rekening. So maak een krat op, maak skoon, al die klatter in jou leven en skenk dit so aan die kerk. Gemeente, ontvang die seën van die Here. Mag jy skuiling vind in die skadu van die Allerhoogste en mag jy in sy liefde gewortel wees. Sy genade en sy vrede is met elkeen van julle. Amen. Eenvoud is die vreugde van die lewe. Dus gee en neem net wat daar is. Dus dankbaar eet van elke skewe snykie brood wat liefde is. Eenvoud is die vreugde van die lewe. Dus gee en neem net wat daar is. Dus dankbaar eet van elke skewe snykie brood wat liefde is. Eenvoud is die vreugde van die lewe. Dus gee en neem net wat daar is. Dus dankbaar eet van elke skewe snykie brood wat liefde is. Eenvoud is die vreugde van die lewe. Dus gee en neem net wat daar is. Dus dankbaar eet van elke skewe snykie brood wat liefde is.